Het jy al ooit gewonder of die stad se glans ooit kan meeding met die stil vrede van die plaas? Hou vas, want vandag vertel ek vir jou die storie van die plaasmuis en die stadsmuis. 'n Storie van vriendskap, avontuurlustigheid en die belangrikheid van weet wat jy regtig waardeer. Daar was eens 'n plaasmuis wat gelukkig in 'n klein holte naby 'n koringveld gewoon het. Haar dae was eenvoudig, maar vol vreugde. Sy het maaltye van vars koring, mielies en olywe gehad en 'n rustige lewe sonder enige gevaar. Op 'n dag het sy 'n brief ontvang van haar stadsmuisvriendin wat in die groot stad gewoon het. "Kom besoek my," het die brief gesê. "Ek het so baie lekkernye en avonture vir jou." Die plaasmuis was nuuskierig en vol opgewondenheid. Sy het haar tas gepak en die lang pad na die stad begin stap. Toe sy in die stad aankom, het sy verwonderd omgekyk. Groot geboue, blink strate, mense en diere wat vinnig verby beweeg. Haar stadsmuisvriendin het haar met oop arms verwelkom. "Welkom. Ek gaan jou wys wat die stad alles bied," het sy uitgeroep. Die plaasmuis het gou besef dat die stad vol lekkernye was. Kaas, brood, vrugte en olywe van die lekkerste geure. Sy het haar vingers afgelek om te proe, maar die stad het ook sy gevare gehad. Groot voete wat oor die strate stamp, katte wat loer en die geluid van harde masjinerie en honde wat blaf. Die stadsmuis het vir die plaasmuis gesê: "Moenie bang wees nie. Kom ek wys jou hoe om slim te wees." Hulle het op die hoogste tafel in die sitkamer gespring om by die lekker kos uit te kom. Maar elke keer wat hulle by die kaas kom, het 'n kat of 'n mens begin beweeg. Die plaasmuis se hart het in haar keel geklop. Ek dink nie ek hou van hierdie stad nie," het sy stil gesê. "Maar jy het nog nie eers van die kaas geproe nie," het die stadsmuis haar aangemoedig. Na 'n paar dae van avonture en gevaar, het die plaasmuis begin besef dat sy die stad se gespartel en gevare nie geniet nie. Sy het die stilte van die plaas, die vars lug en die eenvoudige lewe gemis. Sy het vir die stadsmuis gesê: "Jy weet, ek waardeer jou kos en al die liggies van die stad, maar my hart is by die plaas. Ek is gelukkig by my eie huisie met my eenvoudige maaltye en die vrede van die veld." Die stadsmuis het geglimlag en gesê: "Dan gaan ons jou terugvat, want ware geluk is om te weet waar jy regtig hoort." En so het die plaasmuis teruggekeer na haar rustige lewe met nuwe waardering vir haar eenvoudige geluk en 'n verhaal vol avonture om te deel. Sy het geleer dat soms is die blinkste dinge nie altyd die gelukkigste dinge nie en dat daar geen plek beter as tuis is nie.